Vriende, dit is Hemelvaartsdag en wat 'n wonderlike voorreg vir kinders van die Here om op hierdie dag rondom die Here se woord stil te kan word en alle lof en eer aan ons hemelse Vader te kan gee vir die hemelvaart van ons Here Jesus Christus. Hartlik welkom by Uit die Woord Digitaal se Hemelvaarts erediens. Mag hierdie boodskap van vandag ook vir jou tot groot seën wees en ek glo dat die Heilige Gees in jou hart sal werk tot geloofsversterking. Kom ons lees vanmôre uit die woord van die Here Johannes 14 vers 1 tot 6. Nou in hierdie gedeelte, liewe vriende, het Jesus aan sy disippels bekend gemaak dat hy sal weggaan en dat hy gaan voorbereiding tref vir sy kinders in die hemel. En kom ons lees vanaf vers 1. Julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen u gaan nie. En hoe kan ons dan die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Liewe vriende in ons Here Jesus Christus, ons Here Jesus Christus het aarde toe gekom vir sondaar mense en om redding en verlossing vir elkeen te bring wat in hom glo. Dit het hy gedoen uit liefde. God het sy seun uit liefde na hierdie wêreld toe gestuur om verlossing te bewerk. En hy roep ons op om in Jesus Christus te glo. Jesus Christus is die antwoord vir ons lewe. En ek en jy moet van sonde ontslaa word as ons graag eendag die ewige lewe wil bereik. Want geen persoon wat vol sonde is, kan ooit in die heilige teenwoordigheid van God kom nie. Nou die Here se woord leer vir ons daar in Romeine hoofstuk 3 dat almal skuldig staan voor God en niemand voor God geregverdig is nie. Ek en jy kan vanuit onsself ook nie ontslaa raak van die sonde nie. En daarom het God 'n wonderlike volmaakte verlossingsplan bekend gestel deur sy seun Jesus Christus om ons te kan kom red. Met die koms van Jesus Christus na hierdie wêreld was die wêreld baie bly en mense het gejubel en gejuig want 'n verlosser is vir ons gebore. En Jesus Christus het hier op aarde groot geword tussen die mense. Hy het sy bediening begin toe hy in sy vroeë 30's was. En hy het vir ons God se wil kom bekend maak en vir ons kom leer wie God is en wat hy van ons verwag. Jesus Christus het sy lewe ook gegee aan die kruis op Golgotha en hy het opgestaan uit die dood om te kom deel met die laaste vyand van die wêreld. Nou ek en jy wat kinders van die Here is, is so dankbaar oor hierdie wonderlike verlossingswerk van Jesus Christus ons Here. Maar dit het nie gestop by die opstanding van Jesus uit die dood nie. Nadat Jesus opgestaan het uit die dood, moes hy ook kom deel met alle sonde in ons lewe en deel daarvan was ook sy hemelvaart. Want daardeur kon ek en jy ook opstaan uit die dood en kan ek en jy ook uiteindelik gaan lewe tot God se eer en kan ons vrygekoop wees geregverdig deur die bloed van Christus en het Jesus vir ons die hemel kom open toe hy ook opgevaar het na die hemel. Die hemelvaart van Christus is deel van God se volmaakte verlossingsplan. En omdat hy vooruit gegaan het na die hemel toe, kan ek en jy baie bly wees. Want vanuit ons teks sien ons die rede waarom Jesus moes opvaar na die hemel. Ons sien Jesus praat hier met sy disippels in Johannes hoofstuk 14 en hulle was baie ontsteld toe Jesus vir hulle sê dat hy sou weggaan.
Hulle wou nie gehad het dat hy moes weggaan nie. Maar nou sê hy ook hier vir hulle, moenie ontsteld wees nie, maar glo in God, glo ook in my. En dan kom Jesus en hy gee vir hulle die rede waarom hy moes weggaan. Hy sê, in die huis van my vader is daar baie woonplek, ek gaan om vir julle plek te gereed te maak en plek voor te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Die Here Jesus Christus gaan vooruit en het vooruit gegaan om spesiale woonplek voor te berei vir elke kind van die Here. En dit gee dalk vir ons al so effens 'n kykie van wat in die hemel vir ons wag. In die hemel het elke kind van die Here 'n baie spesiale plek wat deur Jesus vir jou voorberei is. 'n Plek van rus en vrede en goddelike teenwoordigheid, 'n plek waar daar geen hartseer en pyn sal wees nie, 'n plek van geen siekte en probleme nie, maar 'n plek waar ek tuis kan wees by my hemelse Vader en by die Here Jesus Christus tot in ewigheid. En dan beloof die Here Jesus dat as daardie plek klaar gereed gemaak is, dan sal hy kom om al sy kinders te kom haal en hy sal ons neem na hom toe, na daai spesiale woonplek in die hemel, daar in die teenwoordigheid van God. Nou dit is 'n belofte van Jesus. Nou liewe vriende, Jesus het beloof dat hy gaan kom. Wanneer dit gaan wees, dit weet ons nie. Die Bybel leer op talle plekke dat daar 'n wederkoms van Christus gaan wees. En dan gaan God se kinders bymekaar gemaak word, hulle gaan hemel toe geneem word, hulle gaan in God se teenwoordigheid wees in daai spesiale woonplek wat Christus vir ons voorberei het en daar kan ons wees tot in ewigheid. Maar hoe kan ek en jy daar kom? Deur slegs te glo in Jesus Christus, ons Here. Daar is geen ander weg tot verlossing behalwe deur Jesus Christus nie. Die Here Jesus kom self hier in vers 6 en hy sê vir Thomas, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Nou, liewe vriende, as jy gered wil word, is dit jou antwoord. Jesus Christus, hy is die koning van die konings. Hy is die Here van die Here. Hy is die enigste ware verlosser van hierdie wêreld. Geen ander godsdiens kan vir jou dit bied nie. Daar is geen ander verlosser en redder van mense nie, behalwe Jesus Christus, die Seun van God. En daarom doen ek vandag hier op hierdie Hemelvaartsdag 'n beroep op jou om in Jesus Christus te glo. Hy nooi ons uit, glo in my en jy sal gered word. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal aan julle rus gee, Matteus hoofstuk 11. En elkeen wat 'n pad saam met Jesus Christus loop, hom as verlosser aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word. Johannes 1 vers 12. En daarom moet ons op Hemelvaartsdag nie ontsteld wees dat Jesus vooruitgegaan het nie, maar ons moet bly wees. Hy het vir ons woonplek gaan voorberei, hy maak die hemel vir ons gereed en hy beloof dat hy weer sal kom om sy kinders te kom haal. En ek en jy moet gereed maak vir daardie dag. Ons moet aktief werksaam wees in sy koninkryk. Ons moet gehoorsaam wees om sy woord uit te voer. Ons moet gereed maak vir sy koms. Ons moet mense vertel van Jesus se redding en dat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. As kerk van Christus en as kinders van die Here moet ons in hierdie wêreld elke dag 'n verskil maak en ons moet hierdie wonderlike boodskap gaan uitleef. Dit oral vertel met 'n getuienis vanuit ons lewe en met die verkondiging van God se woord dat Jesus Christus eendag weer kom en ons moet gereed maak vir sy koms. Met hemelvaart kyk ons vooruit na 'n baie mooi toekoms wat wag vir kinders van die Here en ons kan met blydskap en met opgewondenheid uitsien na daardie wonderlike dag wanneer Jesus sal kom op die wolke
van die hemel. Kom ek en jy gaan lewe so elke dag. Ons lewe gehoorsaam aan God se woord, ons lewe toegewyd aan die Here en ons kyk met verwagting en met hoop vooruit na 'n mooi toekoms wat vir ons wag. Mag die Heilige Gees ons daartoe die krag gee en mag hy in ons harte ons geloof versterk en ons al meer nader na Christus laat groei. Kom ons bid saam. Baie dankie Hemelse Vader dat ons op hierdie Hemelvaartsdag hierdie wonderlike en mooi boodskap vanuit u woord vanmôre saam kon lees. Dankie dat u deur u Hemelvaart ons verlossing kom bekragtig het. Dankie dat u vir ons plek gaan voorberei in die hemel. Ons loof u daarvoor. Terwyl ons hier op aarde wag, bid ons vir u leiding en bid ons vir geloofsversterking en vir krag elke dag en om met hoop uit te sien na die ewige lewe saam met u. Help vir ons Here om elke dag aan u gehoorsaam te wees. Seën vir ons hierdie mooi dag saam met ons families. Bind ons saam in die band van liefde en laat ons lewens u elke dag verheerlik. Ons vra dit alles Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie vriende, tot 'n volgende keer.